Halleluja, halleluja, halleluja. Prijs die Heer, prijs die God, Heer van ons. Sluit ons oor. Vader, wat een naam, Heer. Die naam bo elke naam, Vader. Ons is so bevoorreg, Heer, om in die naam, Heer, U te kan aanbid vanoggend, Heer. Om in die naam, Heer, het ons krag. In die naam, Heer, het ons voorsiening, Vader. En ons dank en prijs, Heer, vir die Seun Jesus Christus, Heer. Wat U gestuur het, Heer, om ons los te koop, Heer, van een sondige wereld, Vader. Zodat ons niet meer van hierdie wereld is, nie. Ook niet meer in die wereld is nie, Heere, maar dat ons van U is, Heere. Dat ons in geest met U is, Heere. En in Christus Jesus, Heere. Ons weet, Heere, dat U het plannen met ons, Heere. Wat plannen wat ons nie kan verstaan, Heere, maar plannen van voorspoed, Vader. Ek bid, Heere, dat elke persoon vanochtend, Heere, U boodskap sal ontvang, Heere. Dat elke persoon vanochtend sy harte sal oopgaan, Heere, om U woord in te kan neem, Heere. En dat op te kan soak, Heere, soos 'n spons, Vader. En ek bid en vra die Heilige Gees, Heere, om ons te lei, Vader. Om elke persoon, Heere, sy gedagtes nou skoon te maak, Heere. So elke hart, Heere, wat verhard is dalk, Heere, sag te maak, Heere, so dat ons U woord kan ontvang, Heere, want U woord is ons lewe, Heere. U sê, Heere, dat ons kan nie net lewe van brood alleen, Heere, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, Heere. En daarom dank en prys ons, Heere, dat vanoggend, Heere, dat ons van hierdie woord kan inneem, Heere, dat ons gees kan kos kry, Vader. Heere, U is die naam, Heere. U het U lewe, U seun gestuur, Heere, so dat ons en die wat aan hom glo, Heere, vir ewig kan lewe. En Heere, dit is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen. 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 Dat elke keer het besluit en elke keer besluit hoe jy die Heere Jesus Christus gaan dien, hoe jy sy naam gaan verheerlik en wat jy gaan doen vir sy koninkryk. Elke keer van ons gaan besluit. Ek gaan probeer om so 'n bietjie Engels in te gooi, maar ek gaan niks beloof nie. I'm going to try a little bit of English, but I'm not going to promise anything. It depends on how the Holy Spirit leads me. I've got the text verses. This morning sermon is all about authority, autoriteit. En toe ek die boodskap by die Heere gekry, dat ek geweet, dit het die... Het gaan oor 2021. Ons kan nou vergeet van 2020. Het is voorbij. Die jaar is voorbij. COVID-19 het gekom. COVID-19 is nog steeds daar. Hy is met ons. Hy gaan saam met ons in 21. En, maar wat vat ons nog saam met ons in volgende jare? En dit is verskriklik belangrik. En een van die goed wat ons heeltemal verleer het, is hoe om ons autoriteit te gebruik, of wat die autoriteit actually vir elkeen van ek in jou beteken. En dit is een verlore geheimenis, en dit word nie rarig in die kerk mee gepreek nie. En eintlik preek ek hier vanoggend, ek wil teach, want ons is allemaal kinders van die Here, ons ken die woord, ek kan veel al die stories vertel, maar ons ken die woord van God. En daarom wil ek vanoggend kom en ek wil julle teach, ek wil vir julle sê, luister, in Jesus Christus het ons autoriteit. En ek wil vir julle vertel hoekom ek so sê, en dan wil ek vir julle wys hoe ons dit kan toepas in ons lewe, en hoe ons kan verseker, dat ons altyd binne in Christus Jesus die autoriteit sal hê, en dit kan gebruik, so dat ons 2021 kan ingaan, as oorwinnaars. Jy weet, Johannes 10 vers 10 sê vir ons, die dief kom te steel, te slag en te verwoes, en dis eintlik waar ons dan stop, maar dit gaan aan, dan sê dit, maar ek, dus Jesus het gekom so dat jy kan lewe, en 'n lewe in oorvloed. En dan kom ons en vra ons, maar waar is hierdie lewe in oorvloed? Want al wat ons onder die Christenasie sien is armoede en ellende. So hoe is dit dat Jesus sê, ek het gekom so dat jy kan lewe en lewe in oorvloed? You know, we read in John 10:10 that it says that the thief has come to steal, destroy and murder. And Jesus says that I have come so that you may live and live prosperously. In abundance. En dis een van die element, en van dat ek die Here begin dien het, was dit een van die vrae wat ek myself gevra het. As die Here dan alles vir ons doen, en hy voorsien, en hy doen hierdie goed vir ons, hoekom is ons so arm? Hoekom het ons verarm? En hierdie is nie prosperity teaching nie, dis Jesus Christus. Jesus Christus is ons voorsiening. Ons allemaal spreek dit, ons allemaal verklaar dit, ons allemaal ontvang dit, maar ons lewe in armoede, ons lewe in ellende. En ons kan nie die 2+2 by mekaar kry, en sodra jy net te veel geld maak, en sê jy, o, hel, die rykman gaan nie in die hemel kom, en pas op, hoor, dis moeilik. En dan wil jy eerder wat?
eerder arm word. Maar ons kan nie kerke bou as ons arm is nie. Ons kan nie die woord gaan verkondig as ons arm is nie. Om die koninkryk van God te bou, kos finansies. Om die koninkryk van God en die woord te kan versprei na elke nasie toe. Om Bybels in hulle hande te sit, kos geld. Om na lande te gaan wat nooit is die woord van God gesien het of van gehoor het, die kos geld. Alles draai om die ekonomie, om finansies. En as jy arm is, kan jy niks bydra finansieel nie by die koninkryk nie. Ja, dank die Vader dat ons kan ons tyd bydra. Ons kan ander goed doen. Ons kan in ons gemeente betrokke raak. Maar die een ding wat by baie van ons tekort kom, is finansies. En ek wil vir julle vandag of verduidelik hoekom ons sukkel vandag. Want daar was 'n oorgangsfase waarin ek en jy gegaan het die oomblik toe ons wedergebore is. Wat een van ons besef het wat gebeur het nie. En dis die dag toe Jesus aangeneem het as jou saligmaker en daar verandering in jou lewe plaasgevind. Want jy is van die wêreld af oorgeplaas na die Here toe. En ewe skielik beskou, word jy beskou as 'n kind van die Here. 'N kind van Jesus. En in Christus is waar jou autoriteit lê. Genesis 1 vers 26 sê vir ons, dat God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers. Hoor wat sê die woord, laat hulle heers oor die visse van die see en oor die voëls van die hemel en die vee, oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Met ander woorde, die Here kom, hy skep die mens en hy stel die mens in beheer van die hele aarde. Hy sê, julle is nou in beheer. Hy sê nie, ek is nou in beheer en ek gaan alles manage. En hy sê, julle moet gaan en julle moet nou hierdie goed gaan manage. Julle is in beheer van die diere, julle is in beheer van hierdie aarde, julle moet die aarde gaan bewerk. Die dag voordat die Here die diere gemaak het, gesê, wag, ek gaan nie elke dag nog diere maak nie, ons laat die diere voorplant. En hy sê, elke dier sal voorplant en hy sal vermeerder. So God werk met 'n plan, en elkeen van ons vorm deel van sy unieke plan. Maar waar pas die Christen van vandag regtig en werklik in, by God se plan, vir hierdie aarde? So wat almal ken die storie wat in Genesis gebeur het. Die duivel kom, hy steel hierdie goed in en die mens word eintlik vervloek. Ons verloor hierdie gesag wat ons oor die aarde het, ons verloor die gesag wat ons oor die aarde, oor die wêreld is, wat die Here Almal Vader vir ons gegee het. Dit is 'n verlore autoriteit. En dit word vir die duivel gegee. En die duivel begin te heers oor hierdie aarde. En God hou sy hand oor een volk en dis Israel. En wat gebeur? Jesus Christus word gebore om ons vry te maak. Jesus Christus word gebore om dit wat gebroke is, weer te kom herstel. Die oomblik toe die gordyn skeer, die voorhangsel skeer, en ons weer by Abba Vader kon uitkom, toe word alles geoorskryf, alles word weer aan ons teruggegee. Insluitende ons autoriteit om te heers oor die aarde. En dis die gedeelte wat baie van ons mis. Want hoe werk dit? Hoe heers ek nou oor die diere? Hoe heers ek oor die aarde? Eerste plek moet jy begin om te heers oor jou omstandighede. Jy moet beheer neem oor die omstandighede, as gaan nou by die prakties daarvan uitkom. So wat gebeur? Jesus kom en op die kruis sterf hy. Nou, hy het nie gesterf sodat ek en jy nou autoriteit kan hê nie. Hy het gesterf sodat deur sy bloed daar 'n vergifnis kan kom vir die sonde. Sy bloed, die bloed van Jesus Christus, tree in vir my en jou se sonde. En deur sy bloed kan ons sonde vergifnis doen. Want dis die een ding wat in die pad gestaan het vir my en jou se autoriteit, was ons sonde. En die wêreld was vol sonde. Jy weet, die eerste sonde van Adam, wel Eva, van Adam was hy na sy vrou geluister. Van Eva was dat die slang het haar mislei. Moes hy na Eva geluister. Direk daarna was dit moord, Kain en Abel. Dit het nog nooit opgehou nie. Die sonde het net meer en meer en meer en meer en groter geword. En vandag gaan dit nog steeds so aan. Dis moord, dis verwoesting. En wat ek en jy vandag moet besef is dat hierdie moord en verwoesting en steel en al die gemors wat in die wêreld is, word deur een heerser aangeheers en aangehuts, en dis die duivel, die Satan. En vir baie van ons voel dit soos hel op aarde, want alles gaan om ons verkeerd en ons verstaan nie hoe dit werk nie. En ons sukkel
ons rare sikkel bestaan, en het raak moeilik om partij keer aan die Here vast te klou, en baie mense gaan verloor as gevolg van hulle omstandighede wat net mooi regkom nie, want hulle bly aanhou sikkel, en aanhou sikkel, en hulle raak hulle net moedeloos, en hulle gee heeltemal op met die lewe, en hulle verloor die ewige lewe. En dis die duivelse plan, hy weet as hy jou gaan aanhou aanval, en hy gaan aanhou aan jou krap, en hy gaan aanhou jou seer maak, dan gaan jy naderhand so moeg raak, dat jy dalk net gaan opgee, en nie meer Jesus Christus gaan aanbid, en hom gaan aanneem as jou saligmaker nie. Ons sien dit elke dag gebeur, mense val terug, familielede val terug, kinders val terug in die wêreld, en hulle raak verlore. En ons het dalk die regte keuses gemaak, maar ons het dalk broers, ons het sisters, of ons het kinders, wat nog nie die regte keuse gemaak het nie, wat nog nie op die regte pad is nie, en wat sukkel. En is tyd dat ons autoriteit neem, nie net oor ons eie lewe nie, maar oor dit waaroor die Here ons in beheer gesit het. As jy kinders is, het wat in die wêreld is, het die Here jou in beheer gesit, en het die autoriteit oor daai kinders. Jy kan dit neem, jy kan van hulle begin intree in gebed, en die Here sal 'n verandering in hulle harte aanbring. Hulle sal verander, want Jesus is ons vrymaker. So, Jesus word eintlik net gestuur vir een of vir nog 'n belangrike doel, en dit lees ons in 1 Johannes 3 vers 8. Ek gaan vir julle 'n paar teksverse deel, maar dit is belangrik, want dit bring die hele boodskap by mekaar. 1 Johannes 3 vers 8 sê vir ons, hy wat die sonde doen, is uit die duivel, want die duivel sonde van die begin af, en vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Met ander woorde, Jesus, Abba Vader stuur vir Jesus om die werke van die duivel te verbreek. Wat se werke is dit? Dis wat Johannes 10:10 vir ons sê, die dief kom om te steel, te slag en te verwoes. Dis al die gestelery in jou lewe, dis al die moord in die land eintlik. Die Jesus is gestuur om hierdie werke te aborteer en te vernietig. Maar toch gebeur dit nie. Daar is nog steeds moord. Jy sê, want ons dink nou dat Jesus het nou klaar die oorwinning behaal op die kruis. En nou is al klaar, die duivel is klaar oorwin, maar die duivelse tyd op die aarde is nog nie verstreek nie. As ons mooi na die woord gaan lees, sal ons sien in Openbaring, moet Jesus eers weer terugkom. En die dag wanneer hy terugkom, is met die rapture, dan gebeur al klomp goed wat in plek kom, en dan is dit die einde van Satan se heerskappy op die aarde. Tot en met dan, is dit my en jou se verantwoordelikheid om op te staan en eintlik teen die duivel te beklein. Daarom kom Paulus en sê vir ons stryd is nie meer teen vlees en bloed nie, maar dis teen gees, dis teen die owerste van hierdie wêreld. En ons word gewaarsku. Jy weet, ek het nie van hierdie dinge geweet nie. Ek het net gedink dat, of geweet, dat die oomblik wat ek die Here in my lewe het, gaan my lewe beter raak. En ek het Jesus gaan aanneem, hy het my ontmoet, en hy het my begin vrymaak, en help, ek loos en haas, dit was rof. En ek dacht myself, wat in die lewe gaan nou aan? Hoe nader ek aan die Here kom, hoe meer breek het in my huis, hoe meer val om my aan, my familie draai teen my, my ouders draai teen my, allemaal wil my aanrand. Mense wil my met vuiste slaan, waar ek nog nooit in 'n bakleierry was, vir jare in my lewe nie. En ek het aangehou, en ek het, jy weet, ou is eintlik maar, jy is oningelig. En dis ook my Here sê, my volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Jy besef jy dat die oomblik toe jy Jesus aangeneem het, is jy saligmaker, dat jy oorlog betree nie. En nou moet jy baklei. Die oorgangsfase. Jesus kom en hy sê in die versiers 1 vers 20 en 21 wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit aan sy regterhand in die hemel bo alle owerhede, mag en krag en heerskappy en elke naam genoem, elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld maar ook in die toekomstige, en hy het die dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gesit. Abba Vader kom en hy jy onthou toe hy daar by Maria gekom het, en hy sê, Vader, jy kan 'n seun baar, maar ek wil hê jy moet hom Jesus noem. Hy het nie net sommer enige naam gekry nie, hy het die naam van name gekry, en met sy geboorte het God 'n plan gehad om hom die naam te gee wat die hoogste van die hoogste is, en Jesus Christus word die kop van die kerk. Ons allemaal weet het, hy is die kop van die kerk.
En onder op sy voete is die duivel. Die Here Abba Vader plaas die duivel onder Jesus se voete. En in sy naam, in die naam van Jesus Christus, het daar autoriteit gekom. En met hom as kop en die duivel onder sy voete het hy autoriteit teruggekry oor die duivel en die duivelse werke. En hy kom en hy sê, julle is nou die liggaam van Christus. Hy kom en hy sê dat elkeen van ons vorm nou deel van die liggaam van Christus. Ons praat eintlik altyd van, jy weet, jy is die toon of jy is die pinkie, ons het elkeen 'n funksie. Maar in werklikheid wat hy vir ons probeer sê, hy sê vir ons, luister, ek, Jesus Christus, is die hoof van die kerk. Ek is die hoofpriester van jou huis. Ek sit myself, ek is die kop, stel jy voor, Jesus is die kop. Hy sê, kyk my voete. Ek trap nou op die slang en die skorpioene. Ek het mag oor die duivel. Abba Vader gee vir Jesus mag oor al die werke, hier op aarde en in die hemel. Al die werke, insluit in die werke van die duivel. En die Here kom en sê, jy is die liggaam. En ons maak die liggaam. So ons is tussen die kop van Jesus Christus en sy voete, wat op die duivel trap. En die Here kom en hy sê, in Markus, hy sê, in my naam sal jy kan duivels uitdryf. In my naam sal die siekes kan gezond maak. In my naam sal die wonderwerke kan doen. Met ander woorde, die Here kom en hy bring ons in as die liggaam. Hy kry die naam bo elke naam wat Abba Vader vir hom gegee het. Hy is die kop van die kerk, hy is die leier. Sy voete staan op die slange en skorpioene en trap op die duivel. En ons is sy liggaam en hy sê, jy het nou my naam. Ek gee my naam, gebruik dit. En dit is waar ons autoriteit vandaan kom as 'n kind van God. Terwyl die disippels by hom is al 70 disippels en hy het 70 uitgestuur. En hulle kom terug en hulle sê, Rabbi, julle sal nie glo nie. Jy sal nie glo nie, maar tot die demone luister na ons wanneer ons hulle aanspreek in u naam. Lukas 10 vers 17 sê vir ons eintlik ook op 10:19 lees en kyk, ek gee julle aan julle die mag om slange en skorpioene te trap en al die krag van die vyande en niks sal julle ooit skade aandoen. En ek wil hê dat ons vanoggend moet besef dat elkeen van ons het autoriteit. So hier's wat gebeur en dis net vir my makliker om net te praat en nie van teksvers af te lees die hele tyd nie. Hierdie Jesus, die Here Jesus Christus kom en hy maak, hy is die kop. Ons is die liggaam. Sy voete het die autoriteit oor die duivel gekry en al sy werke. Hy gee vir ons sy naam en dis die autoriteit. Die voorhangsel skeer en alles word herstel wat Abba Vader reeds vir Adam en Eva gegee het en wat die duivel kom steur het deur sonde in die wêreld in te bring. Want sonde is 'n skeidsmuur tussen ons en ons autoriteit. Dis tot vandag toe nog 'n skeidsmuur. En nie miskielik het ek en jy weet autoriteit oor die duivel. En die gedeelte wat ek en jy mis is dat voor ons die Here geken het en terwyl ons in die wêreld was, het ons sy naam aangeroep en hy het ons gehelp. Ons het gebid terwyl ons sondaar was en die Here het ons gebede verantwoord. Ons het nie 'n stryd gestry nie, want die duivel was nie so besig in ons lewe gewees nie. Maar die oomblik wat ons oorgestap het van die hel af na die wêreld, toe ons ons nie meer in beide gestaan nie, toe verander alles. Want toe gee die Here Jesus Christus vir ons sy naam. En hy sê, goed, jy is nou my kind, nou moet jy gaan heers. En ons verloor daai gedeelte van nou moet ons heers. Want nou is ons nog steeds in die wêreldmentaliteit terwyl ons Jesus Christus plaas ons Vader het. As ons koning en Abba Vader as ons Vader. En met daai mentaliteit wil ons nog steeds by die Here smeek om die duivel van ons al weg te hou. Met daai mentaliteit wil ons nog steeds die Here smeek om vir ons voorsiening te gee en om vir ons te help en ons te help met genesing en te help met siektes, want ons besef nie dat die autoriteit is reeds ons in nie. So
So in plaas van om siektes aan te spreek in die naam van Jesus Christus, wil ons bid en vra vir die Here om ons nog steeds te genees. Nou, hy het ons genees terwyl ons in die wêreld was, want ons het geen autoriteit gehad nie. Ons was magteloos en kragtloos geweest. Maar daar was 'n oorvangskase geweest waar ons oorgegaan het toe ons sy naam aangeneem het, toe ons hom aangeneem het, hom aanvaar het, en daarmee het daar autoriteit gekom. En in daai autoriteit het hy nou gesê, nou moet jy gaan en self die siektes gaan aanspreek. Jy moet nou gaan en jy moet self die omstandighede gaan aanspreek. Jy moet alles wat verkeerd gaan in die lewe moet jy gaan aanspreek in my naam. Want in my naam sal elke tong bely en elke knie sal buig. Elkeen. En die duivel is nie bo dit gestel nie. Inteendeel, die duivel is nie eens 'n god nie, hy is 'n vervalle engel. Hoor wat hierdie, hy is 'n engel wat geval het. Met ander woorde, waar ook al hy was, hy het geval. Hy is onder. Hy is op die grond. En daarom kan ons nou op hom trap. En nie uit jou eie uit nie, maar in die naam van Jesus Christus. En dit staat dat ons in 2021 ingaan met die wete en die mentaliteit, dat in Jesus Christus het ons autoriteit, want sy naam is die autoriteit. Hy het vir ons gegee, want ons is die lichaam. Tussen ons en die lichaam is dit Jesus wat die kop is en sy voete wat op die duivel trap. En ons moet ons omstandighede begin aanspreek en autoriteit neem. En ek het baie hiermee gesukkel in die begin, toe ek dit nie verstaan het nie. Bid ek nou vir my genesing, of spreek ek nou my genesing aan? Die antwoord is, jy spreek dit aan. Maar jy kan dit slegs, jy gaan dit slegs begin doen, wanneer jy besef wat ons autoriteit die Here Jesus Christus vir jou gegee het. Wanneer jy die identiteit in Jesus Christus actually werklik waar ontvang. Want elkeen van ons het 'n identiteit in Christus Jesus. En saam met daai identiteit kom krag oor die bose, oor siektes. En daar is nie een siekte wat uitsluitlik is oor wanneer dit kom by die naam van Jesus Christus nie. Dit sluit alle siektes in, dit sluit alle probleme in. Hy is die naam bo elke naam. Want ja, ek spreek dit dan aan in die naam van Jesus Christus en niks gebeur nie. Dit is waar geloof aankom. En ek wil nou vir julle vertel, dis waar die praktiese gedeelte aankom. Ons het nou klaar geestablish dat in Jesus Christus is ons die lichaam, ons die autoriteit in sy naam. Ons kan siektes aanspreek. Nou gaan ons uit in die wêreld en ons gaan doen dit. Jy sien, Jakobus sê vir ons, die geloof sonder werke is dood. So oomblik wat ek kom en sê, moet ek nou vir die Here vra om my te genees, of moet ek dit aanspreek in sy naam, dan twyfel jy. Dit is 'n geloofkwessie en jy faal. Ek wil julle met ingaan in 2021 vir die wete dat spreek dit aan. En as dit nie gebeur en dan nou jy dit aan te spreek, die woord sê vir ons, as jy dit glo, sal jy dit spreek. En so sal dit wees. Die Here sê, en dis waar die geheimnis lê, dat alles wat jy in my naam vra, sal ek gaan doen. Dis Jesus. Sodat die Vader daardeur verheerlik word. Met ander woorde, elke gebed en elke ding wat ons aanspreek in die naam van Jesus Christus, is Jesus by betrokke. Dis nie ek en jy wat dit doen nie. Dis Jesus wat dit doen. Dis so goed ons vra hom. Maar dis net 'n ander mentaliteit wat die Here by ons begin kweek. Dit sê, luister, jy is nie meer in hierdie wêreld nie. Jy is nou saam met my. Ek het vir jou autoriteit in my naam gegee. Ek het my seun gestuur om op die kruis vir jou te sterwe, sodat jy die oorwinning kan kry oor die duivel. Jy weet, die Here kom om in sy laaste woorde op die kruis is, dit is volbring. En daarna was die grootste stryd wat ons nog tot vandag toe het. En hier staan ons vandag 2020. COVID-19 kry almal onder vrees. Mense hardloop aan, lande sluit hulle lughawens en almal sluit alles, want almal dink almal gaan doodgaan aan COVID-19. Ek dink waterpokkies is nog erger. Ek dink daar was siektes in die 60e jare wat nog meer mense doodgemaak het. Maar die duivel kry dit reg om met vrees almal aan jaan te kry, want nie een van ons besef dat ons het autoriteit oor COVID-19 nie. Ons kan dit aanspreek in die naam van Jesus Christus en sê COVID-19 kan my niks doen nie in die naam van Jesus Christus.
Ek hoor hoe klaar die boere, hoe hulle inbreek en steel en verkraag en moor, maar ek hoor nie dat hulle die naam van Jesus Christus aanroep en aanspreek dat niemand op my perseel sal kom in die naam van Jesus Christus nie. Ek sien in my hele area om my word oral ingebreek, drade word geknip, motors word gesteel, daar word ingebreek, elke dag 10, 15 inbrake, maar op my perseel kom daar geen inbrake nie, want op my perseel het ek verklaar dat niemand sal op my perseel inbreek of my drade knip, of enigszins iets steel nie in die naam van Jesus Christus. Ek het hier die Here gevra om my te beskerm, ek het my beskerming aangespreek in die naam van Jesus Christus. Want die Here het my die autoriteit gegee, en die Here het vir julle elkeen autoriteit gegee, oor jou omstandighede, oor jou siektes, oor jou leven, en is tyd dat jy dit aanneem, en begin aanspreek, en begin gebruik, en toepas, sodat dit wat voor die Here gesterf het, op die kruis, een gedeelte daarvan, nie verlore sal gaan nie, maar dat jy dit kan gebruik. Jy sien, ons kyk dit vast teen sy bloed, en die bloed van Jesus Christus het dra krag. Maar ons kyk dit, die sonde vergifnis van Jesus Christus, en ons vergeet dat Jesus Christus het vir ons soveel meer gebring as net sonde vergifnis. Hy het vir ons sonde vergifnis gebring, hy het vir ons die vloek geword, hy het vir ons autoriteit gebring in sy naam. Hy bring vir ons die geneesing deur sy wonde. Een multitude van voorsiening op een dag en elke persoon wat glo in die Seun van God. Maar het gaan van jou afhang wat jy daarmee gaan maak. Want jy sien, ons het een wereldse mentaliteit en daarom begin ons het een vrou mentaliteit. En hoe armer word, hoe meer raak het so. Dit klink verskriklik, dit klink erg, maar dis waar die omstandighede wat ons is. En raai wat gebeur, ons kinders is besig om voor ons eie oë dood te gaan, en ons begrawe ons kinders. Daar sien hier een ding van die hulle kinders, want hulle kinders begin wegbeweeg van die Vader af, begin wegbeweeg van Jesus af, weet nie wat autoriteit is nie, en hulle word vermoor deur die duivel. Ons beleef ergerlike omstandighede, onnodig, want Jesus het klaar al voor betaal. En is tyd dat ons het aanneem. Hoe werk autoriteit? Ek wil vir julle twee goed vertel, en ek wil die demonstrasie gebruik om dit te doen. Nou, ek het nou nie een koekbak story hier, sorry. Ons gaan nie koekies bak doen. Ek wil net sê dat, as jy nou wat ons moet verstaan aan het autoriteit kom, jy het geen autoriteit as jy in sonde lewe nie. Solank as wat jou lewe vol sonde is, gaan jy nie die naam van Jesus Christus kan gebruik nie. You cannot use the name of Jesus Christ if you're filled with sin. It's, you do not have the authority. The devil will laugh. Ons lees in die woord van God, daar kom drie manne by een kind, een persoon wat gevul is met die duivel, en hulle begin die duivel aan te spreek in die naam van Paulus, en ek weet nie wie sy naam nog nie, en hulle kry letterlik baksla. Hulle kry baksla, hulle hardloop sonder hulle klere daar uit. Ons kan nie die duivel aanspreek as ons nie sonde, ons sonde een kant los nie. Ons kan nie die duivel aanspreek as ons nog een voet in die wereld het en die ander voet by die Here het nie. Jy moet 'n keuse maak. Dis volkome oorgawe om die autoriteit van Jesus Christus kan beërwe, want die autoriteit is nie iets wat nie aan die buitenkant vir jou gegee word nie. Die autoriteit van Jesus Christus is in Christus, dis deel van die lichaam. So jy moet in Jesus Christus wees, jy moet deel wees van sy lichaam, om die autoriteit te kan hê wat hy jou gegee het, oor al die werke van die bose. Amen. Dis waar die verskil aan kom van, as jy nog nie daar is nie, dan bid jy, tot jou knie stomp raak, want die Here sal jou gebede beantwoord. Maar die oomblik as jy al opgestaan het, en jy kom in Christus, en jy skit jou sonde af, dan neem jy die naam op van Jesus Christus. Die Here sê, neem jou kruis op. Dis 'n offer, jy offer jou lewe op vir Jesus Christus. Nie hoekom wat jy dit doen, het jy autoriteit oor die werke van die bose in jou lewe. En jy begin dit aan te spreek in Jesus naam. En die tweede ding is dan om daar te kom, en daar te bly, want dit gaan nie altyd so maklik wees nie.
om op pad sommer die Here te stap. Die Here het gesê niks gaan, hy beloof nie maanskyn en rose nie. Hy beloof ons wel een leven van voorspoed. Hy sê ek het vir jou goeie planne in Jeremia 29, maar om daar te kom, het jy nodig om te volhard. Jy het nodig dat die Here jou vorm soos klei. Koos, wil jy gaan vir die twee kant waar ek kan gaan. En het jy soos in die word soos een mens. Dat is een nieuw goed. En ons kan, ek het in my leven saam met die Here, in my wandel saam met hom, het ek besef dat ek het 'n autoriteit. En ek moes autoriteit meet op 'n prys. En terwyl in die sondige lewe is, dis heel aan my beginstadium, waar ek nog sekere sondes in my lewe gedoen het, dat ek nog nie van ontslaag geraak het nie, so julle dit nie glo nie, maar ek het die sonde en die autoriteit langs mekaar begin meet, en dan gaan doen ek die sonde, en ek verloor my autoriteit. En as ek klaar is daarmee, dan is het van, wat het ek nou net gedoen? Kom tot bekering, kom tot insig. En dis kom die Here kom, en hy maak die mense vry in die Bybel, en dan sê hy vir hulle, moenie weer gaan sonde pleeg nie, draai om, stap weg van daai lewe af. En dis waar die groot geheim kom, is om klaar te maak met jou sonde, en te sê, ek is nou klaar, weg te stap, en autoriteit nie op 'n meetskaal te plaas, reg langs die sonde nie, want te besef dat autoriteit is hoër as wat ek kan strek, en die sonde is eintlik daaronder, op ons voete. En die oomblik wat jy daar oorskakeling kan doen, kan jy die autoriteit neem, en kan jy op die duiwelse werke begin trap, in jou lewe. Daar waar hy slag, kan jy het stop. Daar waar hy steel, kan jy het stop. Amazing, hè? Sien nou wat ek hier so vir my het, ek het hier vir my liquid, ek loop het, dit is skrikkelijk, ek kan oorgooi in die bak ook, sien nou my nie geloof nie, dit is liquid, sien het is liquid, ons is hier die liquid, we are this liquid, we are just running, some are running to the grave, some are running to work, but we are all busy running somewhere. Now the secret, and also the secret of authority, is to stop running. In fact, run right into the hands of God. And as soon as you're inside the hands of God, and God starts molding you, then you can't run anymore. Then you stop running. You become like putty, you become like clay. And He keeps on molding you. Can you guys see? It's not running. How is this possible? You see, with God, everything is possible, but you have to keep yourself inside His hands all the time. In die hande van Jesus Christus, in die hande van Abba Vader, dis waar ons veilig is, dis waar ons beskerming het, dis waar ons voorsiening het, dis waar ons autoriteit het. En die oomblik wat ons ophou en dink ons is nou slim genoeg en groot genoeg, en ons hou op, dan verdwyn dit. So die geheim is dat God die hele tyd jou volg, jou vorm, soos klei, om nooit op te hou dat hy op beproewings op jou pad sit nie, om nooit op te hou dat hy dinge op jou pad sit, en dat eintlik, dit is 'n volkome oorgawe in Jesus Christus, 'n volkome oorgawe, so dat hy jou pad kan bepaal, so dat hy jou kan mold, en dan kan jy nie meer loop nie. Dit is een mes. Asai, kyk het nou. Dit moet jy wees in Godse hande. Totale oorgawe. Totale oorgawe. In alle aspekte van jou aarde, van jou lewe. Daar moet nie een gedeelte wees in jou lewe, wat jy nie moet oorgee nie. In die oomblik wat ek stop, in die oomblik wat die Here nie meer betrokke is nie, dan loop ek weg. Dan verdwyn ons. Ons is niks sonder God nie. So al het ons die autoriteit in sy naam, is ons niks sonder die Here nie. Net in Jesus Christus sal hy ons volhard. Net in Jesus Christus sal ons dit wat die wêreld ons aan ons kant te gooi kan weerstaan. Net in Jesus Christus word ons so hard.